Welkom terug by die groot ontbyt. Ons gesels môre met professor Natanja Meyer. Sy is die waarnemende hoof van entrepreneurskap onderwys aan die Universiteit van Johannesburg. Ons praat bietjie met haar oor die 2026 GEMS Suid-Afrika verslag. Wat die verslag is, wie dit saamgestel het en wat dit beteken vir ons. Goeiemôre prof. Môre daar in die studio. Lekker om jou te gesels vanmôre prof Meyer. Hierdie verslag, die GEMS verslag. Kom ons vertel eens vir die mense, wat is die verslag en wie het dit opgestel? Okay, so wat ons doen is elke jaar samel ons data in van verskeie mense wat in hierdie afdelings werk. So hierdie spesifieke verslag kyk na die entrepreneuriese ekosisteem binne ons land. So ons het 13 faktore vasgestel wat ons sê daar moet wees om 'n ekosisteem vir entrepreneurs te hê sodat hulle, jy weet, onder goeie omstandighede kan begin, kan groei en kan oorleef in ons ekonomie. So daar's 13 faktore en dis nie ek en 'n paar slim mense by universiteite wat dit opmaak nie. Ons werk hand aan hand met die mense wat in hierdie afdelings wat in hierdie faktore val werk. Soos byvoorbeeld regeringsbeleid, finansies, onderrig, infrastruktuur. So ons werk spesifiek met mense wat in hierdie area werk. Wat ons dan doen, ons kyk wat rank, ekskuus as ek so nou en dan 'n Engels hier ingooi, hierdie verslag is baie Engels. Ons kyk, jy weet, waar lê hierdie verskillende faktore en dan groepeer ons hulle om 'n indeks te kry waarteen ons self dan kan meet van 56 ander lande wat ook in hierdie verslag jaarliks deelneem. So ongelukkig op hierdie stadium lê ons 7de van onder af en ek dink 3 of 4 van daai plekke is op dieselfde koers as ander lande, 3.9 uit 10 wat baie laag is. En dan jou volgende vraag was saam met wie doen ons dit? So dit is 'n gemeenskaplike projek saam met die Universiteit van Johannesburg, Noordwes Universiteit, Stellenbosch Besigheidskool en dan ook SETFA, Small Business Enterprise Development Agency wat natuurlik omsien na die belange van finansiële aansoeke van klein besighede in ons land. Nou, een van die goed wat in die verslag uitgekom het is dat die NECI-telling al vir 5 jaar lank stagneer. Hoekom? Wat is daai grootste struikelblokke? So ja, dit was vir ons baie hartseer om te sien dat, jy weet, na jaar bly dit konstant. Die faktore wat 'n bietjie opgaan of 'n bietjie afgaan is met 'n 0.1 of 'n 0.2, so eintlik plat dit maar uit en die tendens is maar dat dit verswak op hierdie stadium. Soos ek vir jou gesê, daar is 13 faktore waarna ons kyk. Ek het nou van die verslag donderdag vrygestel is 'n paar onderhoude gehad en elke keer as ek so wag in die wagkamer, dan hoor ek die nuus in die agtergrond en ek hoor wat jy weet die hooflynberigte en ongelukkig hierdie hooflynberigte wat ook in ons land op hierdie stadium hoog loop is van die hoofredes wat hier gebeur. As ek byvoorbeeld kyk, swak dienslewering is beslis een. Besighede het dienslewering nodig. Hulle het nodig dat as hulle goed doen en goed wil koop, dat jy weet dat daar dienslewering is. Infrastruktuur, dit is een van ons grootstes. As ons kyk na ons 2024 koerse en wat ons in 2025 gesien het, is fisiese infrastruktuur die een wat die meeste geval het van 24 tot 25. Besighede kan nie meer oorleef as jy elke dag slaggate het, jy kan nie jou produkte van punt A na punt B veilig vervoer nie, hulle sukkel met krag, gelukkig die krag in sommige areas het so 'n bietjie gestabiliseer, nou het ons die waterprobleem. Ek meen as jy werk met 'n besigheid en jy moet kos afspoel en water gebruik en ons baie sulke besighede en jy het nie water nie, het jy 'n groot probleem. Dan korrupsie is een van die ander probleme en soos ek sê, hierdie is hooflyn nuus in ons, weet nou na aanloop van die verkiesing ook. Dan is daar ander goed soos byvoorbeeld ons skoolstelsel is nie op hierdie stadium reg. Ons leer nie studente en jong mense om entrepreneuriese denkwyse te hê nie. En ek sê altyd vir my studente, dit gaan nie net daaroor om 'n entrepreneur te word of 'n besigheid oop te maak as jy hierdie denkwyse het nie. Dit gaan daaroor om dag tot dag te oorleef as ons in die grootmenswêreld ingaan, soos mens kan sê. Want om entrepreneurs te kan dink, moet jy krities kan dink, jy moet geleenthede kan sien, jy moet probleme kan oplos, jy moet berekende risiko's kan neem. En hierdie is alles terme wat in die direkte definisie van entrepreneurskap val, maar ook om die dag-tot-dag lewe te navigeer soos ons dit vandag sien. Prof, mense hoor baie oor hulp vir klein en medium besighede en dies meer. Maar meeste entrepreneurs ervaar dit meer as regulering eerder as 'n hulp. Hoe kry mens dit reg dat daardie hulp uitkom by klein besighede en nie 'n nekband raak vir hulle nie? Ja.
So ongelukkig is dit ook een van ons grootste bevindinge. En ek gaan nou hier 'n Engelse woord gebruik want ek het probeer soek vanoggend en daar is net nie 'n Afrikaanse woord wat dit mooi genoeg beskryf nie. Miskien kan julle my reghelp. Maar ek dink daai red tape, daai wat ons skool noem red tape. Jy weet jy het presies dit gesê. Dit is amper soos 'n wurgband wat om jou nek is wat jou stadig maar seker aftrek in die afgrond in. Nou ons moet onthou baie van hierdie regeringsbeleide en ek wil net 2 tree terugstap. Ons sê nie dat regeringsbeleide en regulering nie daar moet wees nie, want ons verstaan daar's 'n plek vir dit en ons verstaan hoekom dit daar is. So dit wil ek net daar op die tafel stel. Maar baie keer is van hierdie regulering en ons noem dit in Engels burdens and regulations is die spesifieke term wat ons hier gebruik vir hierdie faktoor. Dit is baie keer ontwikkel vir groot besighede en ook baie keer op westerse maniere van hoe doen westerse lande hierdie tipe regulasie. En dit is definitief dan op sommige gevalle heeltemal te hoë vlak en heeltemal te strangling of regulering soos jy sê vir ons klein sake ondernemings. En ek dink wat gedoen moet word spesifiek as jy na regulasie kyk, hierdie ding wat ek nou genoem het red tape, al hierdie verskillende registrasies. Wat baie keer gebeur, dit is so moeilik vir 'n klein besigheid om te navigeer wat hy alles moet doen om te formaliseer en sy besigheid geregistreer te kry, dat hulle baie keer net, jy weet, ongeregistreerd bly en ons wil nie dit hê nie. Ons wil graag hê hulle moet formaliseer, want dit is waar besighede as hulle oor daai 3 jaar tydperk kom en in 'n gevestigde besigheidstoestand inkom, begin mense aanstel en dit wil ons tog sien. Ons wil hê die werkloosheidssyfer moet sak. Ons wil hê hulle moet belasting betaal, weet, binne perke, want dit lei tot die groei van die ontwikkeling van die ekonomie. Ja. En ongelukkig is dit soos jy sê 'n next dit vir klein besighede op hierdie stadium. Watter sterkpunte is daar in die stelsel waarop ons wel kan bou? Okay, ek is bly jy vra dit, want mense wil nie net altyd op die negatief fokus nie. So ek het nou 'n bietjie van skoolonderrig gepraat. Nou as ons kyk net na die syfers en ek wil ook net hier noem, net omdat ons 'n verhoging in 'n syfer gesien het, beteken nie ons moet nou nie aandag aan hom gee nie, hy is nou reg en ons kan hom nou maar vergeet, want die syfers is nog steeds onder die gemiddeld waar ons dit graag wil sien en onder die gemiddeld van al die GEM lande wat saamwerk. Ons kyk gewoonlik na ons land se syfer, ons kyk na die gemiddeld van al 56 of hoeveel ook al lande in daai spesifieke jaar betrek was. En dan kyk ons natuurlik na die lande wat meer na ons toe lei. Dit help nou nie jy kyk na 'n eerste land wêreld en jy probeer jouself vergelyk met 'n groot ontwikkelde land nie. So ons vergelyk onsself dan nou met appels en appels waar ons dan nou in die mandjie pas, as ek so kan sê. Maar een van die goedjies wat darm so bietjie opgegaan het, as ons kyk na onderrig en soos ek sê, entrepreneuriese onderrig vir my is krities. Jy het ook vanoggend gelees in my titel, dit is waar ek betrokke is by die Universiteit van Johannesburg. Ons werk spesifiek met dit. Ons wil hê skole en ons deel dit in 2 kategorieë. So ons kyk na naskool waar ek dan nou is in die tersiêre sektor en dan kyk ons in skool wat dan nou basies matriek en ondertoe is. So ons het daar gesien dat daar darm 'n lekker groot sprong was van 2024 was van daai syfers so laag soos 2.8. Ek meen dit is verskriklik laag as jy kyk dit tel uit 10 en hulle het daarom so met 0.6 en 0.8 opgegaan. So dit wil vir ons sê dat iewerste, jy weet, ietsie goeds geraak is, ietsie goeds bietjie verbeter is. So dit is daarom goed. Maar dan wil ek ook sê, daar is, en weer eens ek gaan gou 'n Engelse term hier gebruik, pockets of excellence, waar daar gebiede is, soos byvoorbeeld in ons stede en in ons groter provinsies, Gauteng, Wes-Kaap, KwaZulu-Natal, waar daar goeie ontwikkelingsgeleenthede vir besighede is en goeie support vir hulle. So dis nie oral waar ons hierdie verskriklike negatiewe tendens sien nie. Maar waar ons wel definitief moet werk is in ons landelike en peristedelike gebiede. Want dit is waar ons baie keer sien ons baie mikro en klein sake ondernemings word heeltemal uitgesluit van enige geleenthede wat hulle het om hulle besighede verder te groei en te ontwikkel. Prof Natanja, ons tyd is verby, maar dit is lekker om te hoor dat daar wel 'n geleentheid is vir mikro en klein besighede in Suid-Afrika en dat daar wel goeie stories is om te vertel. Ek dink ons almal werk saam aan 'n beter toekoms en aan beter besigheid in Suid-Afrika. Dankie vir jou tyd en moeite vanmôre. Dankie dat julle my gehad het. Mooi dag vir julle daar in Pretoria. Baie dankie Prof Natanja Meyer van die Universiteit van Johannesburg. As ons terugkom na die advertensiebreek, dan gesels ons met 3 teatermanne.